Welkom bij de studie. Ons is vandaag die boek Johannes, waarmee ons begin. Ons begin nie by hoofdstuk 1 nie. De studie is reeds gedoen vanaf hoofdstuk 1 tot en met hoofdstuk 16. Vandaag sy studie gaan kort inleiding hee, en dan gaan ons met hoofdstuk 17 verder van die studie van die boek Johannes. Net een kort inleiding oor die boek. Dit is gedoen op die heel eerste opname wat een paar jaar geleden gedoen is. En op die uitgedeelde blaadjie het ek bladsy 3, maar jy moet daarna kyk. Die studie word uitgegee in twee bande, hoofdstuk 1 tot 10, en hierdie is die tweede band, wat strek van hoofdstuk 11 tot 21. En dit is in die inleiding van die tweede band, wat ek dan die bladsy nummer verwys, bladsy 3. Elke boek in die Bybel het een rede hoekom die boek daar is, en daarom het ons mekaar altyd vra is, wat is die rede dat die boek vir ons gegee is? Hoekom is dit in die Bybel? Hoekom is dit een van die 66, wat as die kanon? Kanon beteken een afgemete deel, die waarheid, die boeke wat in die kanon opgeneem is, is boeke wat gaan oor God, boeke wat oor sy eer gaan, en hom beskryf as geopenbaarde Godheid wat ons moet erken en bely. Nou, hierdie brief of boek of evangeliebeskrywing is die vierde van vier evangeliebeskrywings wat ons in die Bybel kry. Hy vorm dus deel van daar die vier boeke wat as 'n korpus bekend staan, as 'n groepie van soorte boeke. Daar is net vier boeke wat as evangelies bekend staan, en dit is Matteus, Markus, Lukas en Johannes. Die vier word ook in twee verskillende groepe ook gedeel. Die eerste drie, Matteus, Markus en Lukas, word genoem synoptiese evangelies. En een synoptiese evangelie is een groot woord vir opeenvolgend, of een groot woord wat net beteken, dit is chronologies. Jy sal sien, as jy die evangelies lees, Matteus, Markus en Lukas, sal jy sien, alles begin gewoonlik, en Matteus en Lukas doen dit, dat het begin met die geboorte van Christus. Dan volg die lewe van Christus. Dan volg die leiding van Christus, dan volg die sterwe en opstanding van Christus, en ons kry selfs in Lukas die hemelvaart. So alles word beskrywe, en die inhoud van die evangelie, en die evangelie beteken in die Griekse woord evangelion, hy het so snaakse uitspraak, maar die evangelie vanuit die Grieks beteken letterlik blye boodskap. So die evangelie beskrywing sit al vier die inhoud van blye boodskap, en dit moet Christus as fokus hê. Dit is ook geskiedenis. Die geskiedenisboeke van die Nuwe Testament is Matteus, Markus, Lukas, Johannes en Handelinge. Dit is die geskiedenisboeke van die Nuwe Testament. En dit is die geskiedenis wat begin met Christus en sy disippels, en dan die Handelinge wat deur Lukas beskrywe word, is 'n opvolg, is 'n tweede boek van Lukas. Eers is die evangeliebeskrywing, die geskiedenis, en dan Handelinge is dan die opvolg van daardie geskiedenis. Dit loop dan verder, en dit is die geskiedenis van die Nuwe Testament. Dan het ons ander boeke in die Nuwe Testament, soorte boeke, soos briewe, en ons het dan die Openbaring, wat as 'n brief en 'n apokalips beskrywe word. Goed, en die boek wat ons dan nou na kyk, is Johannes, 'n evangeliebeskrywing. Sy ontstaanstyd is hier rondom 90 na Christus. Dis die laaste evangeliebeskrywing wat geskrywe is. Hy strook ook met die datums van die skrywe van Openbaring, en dan die 1, 2 en 3 Johannes briewe. Daar die briewe wat geskryf is deur Johannes. So die Openbaring is net na dit gedoen, en dit is in daar die laaste deel van die eerste eeuw. Johannes is dan die skrywer self, en dit is die disipel van die Here Jesus, daar die jongste van die disipels. Hy is die skrywer van hierdie evangeliebeskrywing. Nou, hierdie evangeliebeskrywing is laat gedateer, met ander woorde, laat in die eerste eeuw, waar Matteus, Markus en Lukas hier rondom 60 na Christus gedateer is. En so dit is baie vroeger, so 30 jaar na daardie evangeliebeskrywings, dateer omtrent hierdie evangeliebeskrywing. Ek het al gesê van die literatuurstyl is 'n evangelie, die rede van die boek, en dis belangrik. Die kernvers van die boek is Johannes 20 vers 30 en 31, en dit is laat in die boek, en dit sê waaroor hierdie boek gaan. Een kernvers is altyd 'n vers wat sê, maar hoekom is hierdie boek vir ons belangrik?
die brief is, of die evangelie is gerig, vooral aan die Jode, om te wys dat die Messias het gekom, die gesalfde van die Here het gekom. Die woord Messias beteken ook gesalfde. Dat die Messias, die Christus, het gekom. Die een wat verwag is, het gekom. En die structuur van die boek, gaan nie baie oor die structuur sê nie, maar die structuur is drie paasfeeste wat beskrywe word. En die paasfeeste is, een paasfeest, of die paasfeest is daardie feest waar die paaslam geslag is, en elke jaar was dit een pelgrimsfeest. Een pelgrimsfeest is een feest waar jy reis. Jy reis van waar jy bly in die wereld, na Jerusalem, want dis waar die paasfeest plaasvind, en daarvoor die paasfeest dan gevier, elke jaar. En elke paasfeest het een besondere gebeurtenis teweeggebring, en Christus' 3 jaar van bediening is die 3 jaar structuur van Johannes. Dis waar hy verskil van die ander evangeliebeskrywings. By die ander evangeliebeskrywings word het letterlik van geboorte, lewe en leiding en sterwe. En in die wonderwerke word op verskillende maniere vertel, op verskillende tye vertel, maar Johannes beskryf dit in die eerste jaar, tweede jaar, derde jaar, word sy evangeliebeskrywing gestruktureer. So die paasfeest is die fokus. Die kernvers, vers 20, 30, en hoofstuk 20, vers 30 en 31 lees, nog baie ander tekens het Jesus voor sy disciples gedoen, wat in hierdie boek nie beskrywe is nie. Maar hierdie is beskrywe, dat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat jy deur te glo die lewe kan hê in sy naam. So waaroor gaan die boek? Dis die evangeliebeskrywing op te sê, sien die Here God in Jesus, die Christus, die Messias raak. Sien hom vir wie hy is, en moet nie ontken dat het hy is nie. Die wondertekens moes dit bewys dat hy God is. Die res moes dit bewys dat hy God is. Moet hom nie ignoreer nie. En dit is vooral gerig aan die Jode, wat dit moes weet, en dit moes verstaan. Belangrik dan, die indeling van die boek. Die boek word ingedeel volgens daardie beskrywing wat ek op plaats 3 ook gemeld het. Die proloog, dis basis die indeling van die boek, die eerste 18 verse van hoofdstuk 1. Van vers 19 af tot by hoofdstuk 10 vers 42, openbaar Christus homself in woord en daad. Ons skryf wonderwerke en tekens daar. Die derde deel is een oorgang, lewe en dood, koning en, leiding, en die leidende knecht. Hoofdstuk 11 vers 1 tot 12 vers 50, en dan begin vanaf hoofdstuk 13 een gedeelte waar Christus openbaar as God, maar ook hoe hy sy lijdensweg in werking stel met sy kruisiging en sy verheerliking, en dit strek tot by hoofdstuk 20 vers 31. En dan is daar een slotgedeelte, hoofdstuk 21, die eerste tot die 25ste vers. Hoekom gee mense struktuur in een boek deur? Want wanneer ons die boek lees, probeer ons verstaan, wat wil die skrywer daarmee wys? En die hooffokus is om te wys, Jesus is die Christus, die Seun van die lewende God. Dit wil hy wys. En wanneer hy dit wys, wys hy in besonder dat ons nie kan ontken dat het hy is nie. Dat hy God is nie. Dit is waarom die wonderteken so sterk getoon word. En wanneer hy verheerlik word, dis in besonder waaroor dit gaan. Nou vandag gaan ons kyk na hoofstuk 17, en hoofstuk 17 val in die kleiner gedeelte van hoofstuk 14, 15 en 16, wat bekend staan as Christus se laaste onderwysing aan sy disippels. So daarom kan ons nie ignoreer, waar is hulle in hierdie tyd? Waar bevind hulle hulle self nie? Nou die plaasing van hierdie tekst is vir ons belangrik. As ons luister na wat het gebeur, die instelling van die nagmaal, die laaste maaltyd, die paasfeest, ons is in die laaste paasfeest gebeure. Ons is op die aand vooraf. Christus is met sy laaste onderwysing van sy disciples besig, en hulle het 'n ete berei, dis die pascha, en die pascha is berei, sodat hulle die laaste keer saam met Christus dit kan geniet. Maar hulle weet nie, dis die laaste keer nie. Hy het net gesê, gaan berei vir ons maaltyd. Nou is hulle in die bovertrek. Dit ken ons al goed. Hy is in die bovertrek saam met sy disciples,
En hy praat met hulle oor wat? Hoofstuk 14 sê, hy praat met hulle oor dat hy weggaan. Wat gaan hy doen as hy weggaan? Ek gaan van julle weg en ek stuur vir julle die trooster. Ek stuur 'n ander trooster. By implikasie is hy die trooster. Dis wat hoofstuk 14 dan leer. Dan praat hy oor sy weggaan, die koms van die trooster. As ek nie van julle weggaan, sal die trooster nie kom nie. Dit is iets wat hy daar in daardie hoofstuk sê. Hoofstuk 15 praat hy van in sy onderwysing, ek is die wynstok, julle is die lote. Hy praat met sy vereniging. Hy praat met die wyse waarop hy met hulle verenig is, hoe en hulle verbind is, hoe hy deel van hulle geword het en hoe hy deel van hulle bly. Dan, hoofstuk 16 vertel hy weer eens van die trooster. Hy vertel van die werk van die trooster en hy vertel van sy weggaan en dat dit by implikasie vir hulle een tyd van moeilik gaan wees, maar wat is die laaste paar woorde wat hy sê? Ek lees vers 22. Julle het dan ook nou droefheid, maar ek sal julle weer sien en julle hart sal bly word en niemand neem julle blydskap van julle weg nie. En in daardie dag, vers 23, sal julle my niks vra nie, voorwaar, ek sê vir julle, alles wat julle vader, wat julle vader sal vra, in my naam, sal hy julle gee. Tot nou toe, het julle niks in my naam gevra nie. Bid, en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volkome kan wees. En daardie vers, wat ek nou klaar gelees het, herinner ons aan Matteus 6, waar Christus sy disciples geleer het om te bid, en hy sal onthou die onse vader het nie afgesluit in die naam van Jezus. Maar hy leer hulle nou, alles wat hulle in my naam vra, sal hulle ontvang. So dit is sy laaste onderwijsing, ook een laaste opdrag en een toevoeging in termen van gebed, wat hy dan gee hier. En dan praat hy oor die gees. Vers 28, ek het van die vader uitgegaan en die wereld gekom. Weer verlaat ek die wereld, en ga na my vader. Nou, praat hy oor sy heengaan, hy praat oor die vader wat na hulle sal luister, en dan sluit hy af met vers 33, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê, in die wereld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wereld oorwin. En dan, terwyl hy nog by hulle is, begin hoofstuk 17, en dis die agtergrond. Ons lees dan verder hoofstuk 17. Nou hoofstuk 17 staan bekend as die hoëpriesterlike gebed van Christus. Nou, dit klink alweer baie hoë taal. Hoëpriesterlik beteken wat? Wat is die taak van die hoëpriester gewees? Wie weet? Intrede. Intrede, dis reg. Die, om tussen die mense en die Here te staan, om basis voorbidding te doen, of 'n voorspraak te doen vir die kinders van die Here. Levitikus 16 leer dat die voorspraak van die hoëpriester eenmaal in die jaar letterlike tussengang werk was. Jy bring die offer vir jouself eers, dan bring jy die offer namens die volk voor die Here, sodat jy 'n tussenganger kan wees. Nou is Christus daar die hoëpriester en sy voorbidding is 'n voorspraak alreeds by die vader vir die kinders, vir wie hy dit doen, vir die kinders van die Here. So vir die gelowiges word die voorspraak gedoen, en wie is die gelowiges nou hier? Dis die 11 disciples wat in die boortrek is. Dis van wie gepraat word. So die directe toepassing is eers die 11 disciples. As daar dan gepraat word van die rest van die kerk, word gepraat van die wat nog tot geloof sou kom, en die wat buiten hierdie kring is. Goed, hierdie gedeelte word in 3 dele basis gedeel, die eerste 5 verse, dan vers 6 tot 19, en dan vers 20 tot 26. Ons gaan die 3 dele eers so deurwerk. Nou die eerste 5 verse gaan oor Christusse gebed, en meer oor homself in termen van verheerliking, en dan gaan ons verder kyk na vir wie bid hy. Eers bid hy vir die 11 en dan bid hy vir die universele kerk, met ander woorde vir almal wat in die kerk van Christus Jesus op aarde is. So hy bid vir die almal wat tot geloof kom in Christus.
Ons kyk na die eerste 5 verse. Dit het Jesus gespreek en hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê, Vader, die uur het gekom, verheerlik die Seun, sodat die Seun u ook kan verheerlik. Vrou, moenie aan my raak nie, want my uur het nog nie gekom nie. Onthou jy daardie frase? Wie is dit? Maria self, vrou, my uur het nog nie gekom nie. Die eerste wonder te Kana. Hoekom word die uur so belangrik geag? Want daar is 'n tyd en 'n plek en 'n uur van God se finale plan. Waar is daardie plan volbring? Christus sê aan die kruis, dit is volbring. Die verlossingsplan is volbring. En die verheerlikingsplan? Nog nie. Dit is nog op pad. Want eers moet die vernedering plaasvind en dan sou die verheerliking plaasvind. Ons sien dit ook in Filippense 2 vers 5 tot 11. Verheerliking het gekom na die kruis. Die kruis was die dieptepunt. Verheerliking is met die hemelvaart en die hemelvaart is die kroning van Christus as koning. Dis waar die hemelvaart inkom. En hy sê hier, Vader, die uur het gekom. Wat se uur? Die uur wat hierdie proses van finaliteit moet aanbreek. Dink aan die tydperk wat volbring moet word. Hier is die nag, die basis die donderdag. Die donderdagnag is hierdie. Volgende, deur hierdie nag sou hy gevange geneem word by die tuin van Getsemane. Na die tuin van Getsemane sou hy by die eerste Joodse verhoor in die nag nog opdaag. Hy sou na Annas toe gestuur word nog in dieselfde nag. Dan sou daar nog 'n verhoor gewees het voor Kaiafas vroeg die oggend. Na daardie verhoor sou hy na Pontius Pilatus toe gestuur word. Pilatus sou hom na Herodes stuur. Herodes sou hom terugstuur en by Pilatus se derde verhoor sou Christus dan gevonnis word tot die dood aan die kruis. Dan sou die kruisiging plaasvind in daardie middaguur. In die middag sou dit donker word in die middel van die dag en voor sononder sou Christus dood wees. Kan jy hoor hoe vinnig dinge gebeur van daar af verder? Ons het baie blaaie wat dit beskryf, maar dis hoe vinnig dit gebeur. Voor die son ondergaan sou hy van die kruis afgehaal word, 'n spies sou in sy sy gedruk word, water gemeng met bloed, was 'n bewys, 'n teken dat hy dood is, sou die teken wees, hy sou afgehaal word sonder dat 'n been gebreek word aan sy lyf. Josef van Arimatea en 'n ander sou hom in 'n graf plaas en daar sou hy wees vir die Sabbat. Die volgende dag, die dag na die Sabbat op die eerste dag van die week, sou sy graf leeg wees. Oor die gebeure kronologies. En dis belangrik dat ons dit het. Ons het baie blaaie wat ons nou gaan lees en baie gebeure gaan voor ons afspeel. Maar dis die struktuur, onthou dit, ek sal dit telke male herhaal, dat jy net in bybly met die volgorde van hoe dit nou sal loop. So sy uur het gekom, die uur van sy lyding, sterwe en finaliteit. Vers 2, soos u hom mag oor alle vlees gegee het, so dat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. Hoor die woorde van Christus self, hy erken homself, hy erken by homself, dat hy alle mag het. Wat sê vir sy disippels in sy hemelvaart, in Matteus 28, aan my is gegee, alle mag in die hemel en op aarde. Dis dit vir is, Matteus 28 vers 18 tot 20. So dat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. Wie het mag om die ewige lewe te kan gee? Christus het. Wie het die ewige lewe bewerk? Wie het dit verkry? Christus het. Hoekom sê hy in die begin van Johannes, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek sê nou in die begin van Johannes, maar dit behoort te wees. Ek maak net my seker, Johannes 14 vers 6, gekryg is. Ja, so Johannes 14 vers 6, is nie begin nie, skies, Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie, hoor hy sy voorspraak alreeds, wat hy sê, deur my, in Johannes 10 staan daar, ek is die deur,
van die schapen. Net een dief en een rover gaan bij andere plekken en is bij die deur. Ek is die deur. Je gaan door die deur. Je komt bij mij in bij die deur. Je gaan bij mij in. Daarom allemaal wat je omgegeet, gee hy die eeuwige leven. Christus gee die eeuwige leven. En baie verse in Johannes praat oor hy wat die seun het, die leven. Hy die seun nie het net nie die leven. Dit gaan oor geloof in Christus. As jy Christus nie erken nie, daarom het jy die kernvers nou weer gehoor, as jy Christus ontken as die lewegewende God, dan het jy nie lewe. Jy kan nie enige geloof handhaaf sonder om Christus die sentrum daarvan te maak nie. Hy openbaar homself as God. Hoe weet ons hy is God? Ons kyk na sy wondertekens, wie kon dit doen as dit nie God was nie? Wie kon die man in Johannes 11 uit die graf laat uitkom as hy nie God was nie? Wie kon die man Johannes 9 laat sien as hy nie God was nie? Wie kon die brood vermeerder as hy nie God was nie? Wie kon die brood van die lewe wees? Wie kon die lig van die wêreld word as hy nie God was nie? Herken jy sy ek is uitsprake? Ek is die brood van die lewe. Ek is die deur van die skape. Ek is die brood van die lewe. Ek is die lig van die wêreld. Ek is. Vers 3. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken. En hier is 'n belangrike gedeelte van die vers. Dit is die ewige lewe. Wanneer het ons geloof in Christus? Wanneer het ons geloof? Punt. Wanneer het ons geloof? Wanneer ons 'n bewussyn het dat God bestaan en dat ons hom wil ken, dan het ons geloof. As ons dit nie het nie, het ons nog niks nie. As baie wat sê, hy weet dat daar 'n Jesus is, maar hy weet nie of hy regtig God is nie. Elkeen wat bely dat Jesus die Here is, het die lewe. As jy dit ontken, is jy verlore. En tot jy nie bewus is van God as Here Jesus Christus nie, het jy nog nie die lewe nie. Want sonder hom is daar nie lewe nie. Dit is die ewige lewe. Belangrike vers, daai eerste deel van vers 3. Dit is die ewige lewe, dat hulle u ken. Verder, die enige waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. Dat hulle die Vader erken as die gewer van alles, die Seun, en dat hulle aanvaar dat Christus gestuur is as God onder mense. En as jy nie die lijdenswerk van Christus erken nie, nie die sterwe, die opstanding en die ewige heerskappy van Christus erken nie, dan is daar nog nie geloof nie. Vers 4. Ek het u verheerlik op die aarde. Die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. Hoor mooi. Wanneer ons hier die lijn trek van Adam, Genesis 1 en 2, alles wat jy sien, kan jy eet, behalwe van. En dan word genoem die boom van die lewe, en die boom van kennis van goed en kwaad. Die boom in die middel van die tuin is die boom van kennis van goed en kwaad. Daar was ook 'n ander boom, die boom van die lewe. Die boom van die kennis van goed en kwaad was eksplisiet, Genesis 2 vers 17, eksplisiet verbied om van te eet. In ongehoorsaamheid eet Eva eers, Adam gekeer goed en eet saam. Eksplisiet het die eerste Adam in ongehoorsaamheid nie die werk wat aan hom opgedra is volbring nie. Maar in die tweede Adam is volle gehoorsaamheid gesien en is die werk ten volle volbring. Sonder om te sondig. En hier is die waarheid van Paulus' bewoording van die tweede Adam, praat van korreksie, maar ek dink is Romeine 5, waar die tweede Adam in besonder aangehaal word, maar in die eerste Adam het ons die sonde, en die tweede Adam het ons die verlossing. En hier sê Christus, hy kom by die punt van sy uur, uur van verheerliking, uur van sterwe, uur van dood, uur van opstanding, en uiteindelik die uur van opstaan en die dood, en dan die hemelvaart wat later sou kom. Vers 5, en nou Vader,
verheerlik my by u self, met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voordat die wereld was. Hier is ook grondliggende vers, oor wie Christus is, dat hy ewig is. Een van sy eienskappe is, hy is ewig, hy het nog altyd bestaan, en hy sal tot in ewigheid bestaan as God. In watter hoedanigheid? As volmaakte God. Heerlikheid by God, soos wat hy nog altyd gehad het, dit is die staat waarin hy was, Filippense 2, vers 5, hierdie gesit het in hulle wees, soos dit daar by Christus Jesus was, vers 6, dat hy geen ander gestalte gehad het as God nie. Geen ander gestalte nie. Hy was God, volmaak. Hy het daardie gestalte opgegee, deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem. Daardie dienskneg gestalte het hy aangeneem en homself verneder om as mens sonder sonde in die lig van Hebreërs te lewe op aarde en daardie leefwyse te volbring tot op die einde van gehoorsaamheid, soos wat hy sondeloos moet gaan, soos die lam, sonder sonde, sonder gebrek, moes hy gaan tot by die punt waar alles volbring is, en sonder sonde het hy daar uitgekom. En dit is wat volbring is. En dis wat volbring beteken in hierdie gebed. So die eerste 5 verse gaan oor sy verheerliking het naby gekom. Het gaan oor, hy vra die Vader, dat hy hierin verheerlik moet word, weer terug moet gebring word in die staat van verheerliking waar hy was. Ons sien al reeds 'n verheerlikte liggaam in die 40 dae wat hy verskyn aan sy disippels. Hy kan deur mure gaan. Hy kan verskyn en hy kan verdwyn. Ons sien iets van 'n tydelike heerlikheid en ons sien dit word volmaak verheerlik aan die einde wanneer hy opvaar na die hemel. Vers 6 tot en met 19 gaan nou oor sy voorbereiding. Hoe hy verder voortgaan om hierdie kring van disippels, 11 disippels, hoekom nie 12 nie? Wie vermis ons hier? Wie kan onthou? Judas, ons vermis vir Judas. Judas, jy sal onthou in die ander synoptiese evangelies, Matteus, Markus, Lukas, sal nie onthou, hulle gaan sit by die tafel, en dan druk Judas sy hand saam met Christus in die bak, net daarna verlaat hy die maaltyd, dan sy nie meer daar. Goed, so, dis hoekom ons sê die 11, Waar kry ons weer vir Judas? Ons vind hom, na die tuin van Getsemane gebeure, vind ons hom dat hy saamkom, en dis hy wat Jesus met 'n kus groet, en hy wys hom dan aan as die een wat hulle moet gevang neem. So Judas is nie hier nie, dis hoekom ek noem 11. Daar was 12 disippels, een van hulle was Judas, die Iskariot. Vers 6, ek het u naam geopenbaar aan die mense, wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort, en u het hulle aan my gegee, en hulle het u woord bewaar. So, in die eerste opsig word die verse wat ons nou lees, toegespits op hierdie binnenkring van disippels. Want hierdie disippels, hoe het hy hulle gekry? Ons onthou, hy het na die skuite toe gegaan, en sê, volg my. En hy het met hulle een vir een het hulle geroep. En so het hy al die disippels gekry wat na hom geluister het en agter hom aangegaan het. Hier staan geskrywe, hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee. Waar kom behoort vandaan? Waar kom die eiendom van Jesus vandaan? Dis reeds die eiendom van die Vader. Dis reeds in God se hand. En hier moet ons iets erkwaardigs waarneem oor geloof. Daar is 'n standpunt in die wêreld wat nou al vir 'n baie lang tyd bestaan, dat jy kies om te glo. En dis eenvoudig nie waar nie, want jy sou nie geglo het as jy geroep is nie, sonder dat jy voorberei is om te glo nie. En daar is 'n besonderse waarheid daarin. Jy sal wou keer dat jy agter hierdie man wil aanloop, maar as God jou beweeg om dit te doen, kan jy nie weier nie. En daarom is die volgorde eintlik andersom, omdat jy geroep is, en dit is waar die wedergeboorte inkom, omdat die wedergeboorte van God plaasgevind het in die gees wat in jou kom woon het, het jy begin om anders te reageer teenoor God, en jou verhouding teenoor die Here het verander. Jou gewilligheid teenoor God het verander.
En so het dit met die disciples gebeur. Deur die krachtige werk van die geest van God is hulle beweeg om hulle skuite net daar te los. Net daar te los, daar by die hawe, of waar ook hulle by die, waar die bootjies gestaan het. Daar het hulle goed net daar gelos en hom gevolg. Agter hom aangegaan. Agter hom aangaan sonder hom 'n vraag te vra daaroor. En ons ken die karakters wat saam met Jesus was. Die disciples was nie maklike mense nie. Dit was in wese nie opgevoede mense nie. Dit was nie gesofistikeerde manne nie. Dit was vissermanne. Petrus erken dit self later. Hulle is gewone manne. Ons sien in die verkondiging van die evangelie in Johannes, Handelinge, hoofstuk 4, dat die mense self sê, maar hier is toch gewone manne. Hulle is eenvoudige manne. Dis nie geleerde manne, Johannes en Petrus. Maar wat die Here doen is, hy gee hulle om sy woord te bewaar. Hulle het my gegee en hulle het die woord bewaar. Nou weet hulle, vers 7, dat alles wat u my gegee het, van u kom. Alles wat ontvang is, is die eiendom van die Here gewees. Dit was deur Godse genade self al reeds gegee. Daardie eiendom is nie in ander mense se hande, dis in God se hand. Hy gee en hy bring dit in die regte hande sodat hulle dit kan ontvang en kan gebruik. Vers 8. Van die woorde wat U my gegee het, het ek aan hulle gegee en hulle dit ontvang en waarlik erken dat ek van U uitgegaan het en hulle het geglo dat U my gestuur het. Matteus 16. Christus is by Caesarea Philippi. Hy vra vir die disciples: wie sê julle is ek? Eers vra hy, wie sê die mense is ek? En dan sê hy, wie sê julle is ek? Dan antwoord Petrus met die woorde: U is Jesus, die Christus, die Seun van die lewende God. 'N getuienis wat as 'n rots beskryf word. 'N rots waarop gebou word. Want dit is die getuienis wat oor Christus gegee word. Hoe het hulle geweet hy is die Christus? Hulle beleef die storm op die see. Wie is hy dat selfs die wind en die weer na hom luister? Hulle beleef die wondertekens wat plaasvind. Hy sê vir hulle, hier is baie mense, hier vir hulle kos gee. Wat het julle by julle? Nee, ons het, wat het ons? Ons het die brood en ons die vis. En hoe gaan ons vir hulle kos gee? Gaan sit, laat hulle maar groepe sit en hulle beleef hoe hierdie manne 12 mandjies vol later moet optel in oorvloed, want Christus het die brood vermeerder. Hulle beleef wie hy is. Hulle is deel van die bediening van Christus. Soveel so dat later, wanneer Petrus by die verhoor net in die binnenhof staan, dat gesê is, was jy nie saam met die ander manne nie, dat het so duidelik geword het, dat hy deel was van 'n groep. Hulle kon nie ontken dat hierdie manne deel was nie. Ook in taal kon het gehoor word, is julle nie manne van Nazareth af nie? Ja, dit is. Is manne wat die Galileese manne, wat van Galilea in Nazareth afkom. En hulle was hoorbaar. En so het hulle deel geword van hierdie saak. Maar hulle het erken dat Jesus die Here is, en hulle het saam met hom die woord ontvang, en daar die woord het hulle gedra. Vers 9. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat U my gegee het, omdat hulle aan U behoort. Nou Johannes maak nog hulle uitspraak oor die wêreld. As nie 'n goeie plek nie, as die plek van sonde, as die plek van boosheid. Hy maak nog hulle uitspraak oor dit en hy maak nog hulle standpunt oor die term die wêreld. Dit gaan nie oor almal nie. Dit gaan oor 'n boosheid. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir hulle wat U my gegee het. Ek bid vir dus hierdie manne, hierdie 11 wat U vir my gegee het, omdat hulle aan U behoort. Dis U eiendom, wat nie van die wêreld is nie. Laat U dink aan wat gesê word in Johannes 15. Johannes 15, ek is die wynstok, julle die lote, julle is aan my verbind, as julle vrug aan my verbind is, sal julle vrug dra. En niemand sal julle kan uit my hand uitdruk nie, is iets wat in hoofstuk 10 staan. Die Vader het julle vir my gegee, en elkeen wat die Vader gegee kan nie uit my hand uitgeruk word nie, Johannes 10 vers 28. So besitting, om 'n besitting te wees in die hand van God, is 'n saak wat
wat nogal belangrijk is, Christus praat juist daarvan, hulle behoort aan mij. Vers 10, alles wat myne is, is uwe, en wat uwe is, is myne, en ek is in hulle verheerlik. Vers 11, ek is niet meer in die wereld nie, maar hulle is in die wereld. Klinkt mooi, soos een beweging. En ek kom naar u toe, Heilige Vader, bewaar in die naam wat u mij gegeet, zodat hulle een kan wees, net soos ons. Laat ons mensen maken naar ons beeld. Hoor jy die eenheid van die drieheid? Laat ons mensen maken naar ons beeld. Soos ons. En die zaak van Vader en Seun is een, word baie sterk in Johannes beskrywe. Die feit dat dit een is. Dat hulle een God is. Kijk mooi naar die beweging. Christus praat hier, hy bid, ek is op pad naar u toe. Ek is op pad uit. Ek is op pad terug. Ek is in beweging. Maar wie is nie? Waar gaan die disciples heen? Nergens. Hulle gaan bly op die aarde. So hulle taak het wat voorlee is, wat nou die kern is van hierdie paar verse van die gebed. Dit gaan oor, hy bid vir sy disciples vir die werk wat voorlee. Hy draal op aan die Here almagtig en hy sê, ek kom naar u toe, bewaar in u naam die wat u my gegee het, so dat hulle een kan wees. Een kan wees, eensgesind kan wees, een kan wees in hulle taak, een kan wees in hulle roeping, een kan wees in hulle apostelskap. Ek stuur julle, gaan naar al die nasies, sê hy in Matteus 28. Wanneer hulle uitstuur, word hulle letterlijk een opdracht gegee, gaan naar al die nasies. Leer hulle, of doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Kan jy hoor, soos ons een is, moet julle een word. Die eenheid van die doop. Hoekom word die doop bedien aan gelowiges? Om saamgebind te wees in een teken. So die doop het een belangrike plek. So die doop kan nie verdwijn uit die wereld van die geloof nie. Want wanneer daar een verbintenis gekomen het tussen God en mens, is die doop een symbool van Godse teenwoordigheid bij mensen. Een teken. Die doop red niet. Die doop is een teken dat je klaar gereed is. Niet dat je gereed wordt door die doop niet. Nooit andersom niet. Want door die teenwoordigheid van God in je leven ontvang jij dus dit. Je wordt gedoop in die naam van die Vader, Seun en Heilige Geest. Dit is die teken dat je aan hom behoort. Dan word je onderrig en leer hulle om alles te doen wat ek julle beveel het. So wat, saam met die doop, kom die onderrig. En wanneer ons in de wereld leef, waar mense al hoe minder glo, wanneer daar tot geloof gekom word, sal daar weer gedoop word. Wanneer die doop verdwijnt onder kinders, sal het weer onder volwassenes een plek vind. Want dis waar het weer gaan wees. As die kinders groot word sonder die geloof in Christus, sonder dat daar enige bewustzijn is, sal die Here weer geloof vestig, en hy sal het waarschijnlijk weer doen, soos in die eerste eeuw, hy sal het weer doen van die volwassenes. Dan sal die doop wat ons van die besnijdenis nou gebruik, waarschijnlijk die minder doop wees, en die doop vir niet-gelowiges sal die enige doop wees, die doop aan volwassenes. Soos die heidendom groei, sal die strukture wel weer wijzig, terug na hoe dit was in die eerste eeuw. Maar waar die geloof geslag op geslag oorgedra word, sal die geloof oorgedra word deur het doop aan 'n kind en groot word in die wee van die Here. En dis nie twee verskillende doope nie, dis een doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, maar het word gegee aan die wat tot geloof gekom het. Ons bedien die doop van kinders aan gelowige ouers, sodat hulle kinders kan groot maak in die wee van die Here, in die lig van die verbond, wat bevestig was in die dag van Abraham, deur die besnijdenis, so ook in die doop aan kinders, wanneer daar nie meer geloof onder kinders is nie, of ouders wat meer glo om hulle kinders groot te maak in die weer van die Here nie, sal daar wel net een doop wees, die doop aan volwassenes, nog steeds die doop van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en dan sal ons hulle onderrig in die weer van die Here, en hulle moet dan weer hulle kinders onderrig, en dan sal daar weer waarschijnlijk doop kom aan die kinders. Maar in die tijd waarin ons nou in beweeg, gaan het waarschijnlijk kwijnend raak, en dis nou maar iets terloops wat ek maar net meld hier. Die doop is die verbintenis, onthou dit, en die onderrig van die mensdom as gevolg daarvan. Goed, alles wat myne is, vers 10, is uwe. Alles wat aan my behoort, behoort aan u. En wat aan u behoort, is myne. En
ek is in hulle verheerlik. Ek is nie meer in die wereld nie, hulle is in die wereld. En dis een feit, wanneer die kinders wat achterblij, dis die disciples in besonder, die kinders van die Here, wanneer hulle achterblij, word hulle in een wille wereld achtergelaat, hulle word versterk, ons beleef dit in die geschiedenis van handelinge, wanneer hulle versterk word, ter midde van erge vervolging. Ek kom na hulle toe, bewaar, ek kom na u toe, excuse, ek kom na u toe, Heilige Vader, bewaar in u naam, die wat u my gegee het, en hy vra dan vir bewaring van sy kinders, sy disciples, vers 12, toe ek saam met hulle in die wereld was, het ek hulle in u naam bewaar, so hy het ook in die bewaring van die Almagtige Vader geleef met hulle, oor die wat u my gegee het, het ek gewaak, ek het hulle opgepas self, soos een herder sy kudde oppas, en nie een van hulle het verlore gegaan nie. Die vraag kan makkelijk vroeg, maar wat van Judas? Het hy verloor gegaan, omdat hy nie na gesorg is nie? Nee, hy was versorgd tot aan die einde. Behalwe die seun van die verderf, sodat die skrif vervul sou word. Die seun van die verderf, wie is dit? Daar was 'n man wat verloor gegaan het. As 'n man wat van die pad af gegaan het. As 'n man wat nie met homself kon saamleef. Judas het 'n vraagteken. Judas het 'n vraagteken gelaat met, het hy besef wat hy gedoen het? Ja, hy het. Hoekom het hy die silver minstukke vir die priesters gaan teruggooi? Sy gewete het hom. Sy gewete het hom geplaag. Nou, wat is die gewete? Dat is die stem van die Here. Stem van die Here. Gees van God wat werk. As jy dan bely, het verkeerd gedoen. Wat is vergeeflik? Wat er sondes is vergeeflik. Wat is sondes? Wat jy voor die Here bely. As jy volhard in die sonde en jy weier om te erken dat jy sondig, is dit sonde teen die Heilige Gees. Dan ontken ek dat God God is en dat hy is inspraak het oor my lewe. Ek sal doen wat ek wil soos ek wil, want dis my lewe. Is begin van sonde teen die Heilige Gees. Is een hardnekkigheid om te sê, het maak nie saak nie, ek gee nie om wat die Here sê nie. Dit maak nie saak nie, ek erken die Here nie meer as God oor my lewe nie. Dit is het begin van sonde teen die Heilige Gees. Maar Judas, is weet te min van sy belydenis. Is weet te min. Almal het bewaar geblei, behalwe die seun van die verderf. Het iemand die 33 vertaling van die verdaal die vers? Vers 12. Lees ons vir ons daarin. Kan jy nou? Toe ek by hulle was, het ek hulle in die naam bewaar, die naam wat u vir my gegee het. Ek het hulle beskerm, en nie een van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die een wat verlore moet gaan, sodat die skrif vervul. Okay, sodat die skrif vervul kan word. Wat een skrif moet vervul word? Lees vir ons die volgende vers. Maar nou kom Psalm 109, vers 7 en 8. Lees nog daar. Psalm 109 vers 7 en 8, as hy geoordeel word, laat hom as skuldige uitgaan, en laat sy gebed sonde word, laat sy daar min wees, laat hy ander sy ambt neem. Sal. Laat die een wat verraai het, vervang word met een wat nie verraai nie. Wie het die plek van Judas ingeneem? Stefanus. Ja. Het hy Christus ergens verraai? Stefanus in besonder. Wat het met hom gebeur? Hy is gesteen. Nee, Stefanus was nie die disipel nie. Was hy? Nee, was hy. Hy was nie van die diakens wat gekies is, ne? Hy was gesteen. Maar wie was die disipel? Sien hoe makkelijk mislei iemand hier, ne? Luister wat ek sê. Wie was die disipel? Handelinge, hoofdstuk 1. Wie is toe verkies?
Ek praat nou van Handelinge 6 van die diakens. Dit was Stefanus wat as een van die 7 diakens verkies is. Hy is gestenig, een van die 7 diakens. Maar wie was die iemand sy ambt geneem het? Handelinge 1. Matthias. Is dit nie Matthias nie? Dis reg. Ok, Matthias was die een wat Judas sy plek ingeneem het as een van die 12. Goed, so wat sou die skrif moes in vervulling gaan dat sy ambt vervang moes word? Hy moes vervang word. So wat het die as niemand verlore gaan nie, as dit volbring moes word wat volbring moes word, by implikasie sou dit dan nou wees dat die werk sou nie gestuit word nie. Die 12 apostels sou 12 apostels wees. Later kom 'n 13de een by met Paulus. Maar die apostels sou weer voltallig wees en die werk sou aangaan. Want hy sou 'n oog en 'n oorgetuie wees van Christus se werk op aarde en sy sterwe aan die kruis en sy opstanding uit die dood. Dis wat wie Matthias sou word. En dis belangrik dat ons sal hoor dat almal wat hy my gegee het, het ek oorgewaak. Nie een van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die seun van die verderfster wat die skrif vervul sou word. Dat Judas 'n vraagteken in ons gemoed is. Dit is waar, ons weet nie wat het gebeur na in daardie oomblikke van selfmoord nie. Maar wat ons wel kan sê is dat hy wel verraai het, dat hy wel nie met homself kon saamleef nie en dat hy wel gesterf het. Dat hy nie meer in die korps was van 12 nie, maar dat hy nie meer verder kon dien nie. Reg. Dat sy verraad teenoor Christus geweldig diep was en dat Christus van hom sê, dit sou beter wees het, dat daardie wat my verraai nie gebore sou word nie. Woorde van Christus self, oor Judas. Oor selfmoord gaan ek nie vandag uitwy nie, het al op een stadium daar gepraat, maar dis nie waar oor het nou gaan nie. Maar die seun van die verderf verwys na Judas. Vraag. So dat die skrif vervul sou word, iemand anders sou sy ambt oorneem, iemand anders sou sy ambtelike werk oorneem. Vers 13. Maar nou kom ek na u toe. En ek spreek hierdie dinge in die wêreld sodat hulle my blydskap volkome sodat my blydskap volkome in hulle kan hê. Ek het hulle u woord gegee en die wêreld het hulle gehaat omdat hulle die nie van die wêreld is nie. Net soos ek nie van die wêreld is nie. Kom ek herhaal net vers 14. Ek het hulle u woord gegee. In die wêreld het hulle gehad. Ek het vir hulle dit gegee wat aan u behoort en toe dit in u besitting in hulle besit kom, het die wêreld nie van hulle gehou nie, net soos die wêreld nie van wie gehou het nie, van Jesus gehou het nie. Omdat hulle nie van die wêreld is nie. Omdat julle nie van die wêreld is nie, gaan die wêreld julle nie lief hê nie. Het hy reeds vir hulle gesê in hoofstuk 15, die wêreld het julle nie lief nie en hy gaan julle haat. Weet, verseker, ek het julle dit vooraf gesê. Hier bid hy oor hulle vervolging wat op pad is. Hy sê, julle gaan swaar kry. As apostels gaan julle swaar kry. Omdat hulle nie van die wêreld is nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Hulle is nie van die wêreld nie, ek is ook nie van die wêreld nie. Wat sê hy in wese? Hulle behoort aan 'n ander koninkryk. Hulle behoort aan Christus. Vers 15, ek bid nie dat u hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat u hulle van die bose bewaar. Kyk mooi, Christus se gebed is nie dat hulle uit die wêreld weggeneem sal word nie, maar dat hulle in die wêreld verskil sal maak. Dat hulle die evangelie in die wêreld sal moet uitdra, dat hulle moet krag ontvang, Handelinge 4. Krag ontvang wanneer die Gees hulle versterk, dat hulle nie moedeloos sal raak en nie sal ophou aanhou met hulle werk nie, maar dat hulle moet aanhou en volhard in hulle taak. Goed, so die verse dan van verse 9 tot 15 in wese gaan dit daar oor die bewaring van die disippels in die wêreld. Dit gaan in wese daaroor dat Christus sê, maar hulle behoort aan my, hulle behoort aan u. Hou hulle vas, bewaar hulle. Gee hulle die vermoë om in hierdie wêreld staande te kan bly. En dan die laaste paar verse vanaf vers 16 tot 19. Ons gaan by 19 gaan ons stop. Hulle is nie van die wêreld nie. Net soos ek nie van die wêreld is nie.
Vers 17, heilig hulle in die waarheid. Die woord is die waarheid. Vers 18, soos u my gestuur het in die wereld, het ek ook hulle in die wereld gestuur. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. So, dit is amper een opsomming van wat gesê is. Hy het gevra vir hulle bewaring, en nou vra hy dat hulle geheilig sal wees, dat hulle een kant geplaas sal wees vir die diens. Hulle is nie van die wereld nie, hulle is deel van my wereld. Hulle moet in die waarheid geheilig word, geheilig betekent hulle een kant geplaas word vir 'n baie spesifieke doel. Die woord is die waarheid. Soos u my gestuur het in die wereld, stuur ek hulle ook die wereld in. En ek heilig myself vir hulle, ek plaas myself een kant ook vir hulle, sodat hulle ook in die wereld, in die waarheid geheilig kan wees. Die waarheid moet hulle omvou, die waarheid moet hulle vashou, en die waarheid moet hulle dra. Goed, so die eerste deel, die eerste 5 verse, het gegaan oor Christus, wat in die laaste deel van sy verheerliking moet ingaan. Volmaak gehoorzaam het hy geblei tot hier. Nou is dit op die einde van die saak, in die einde van die tyd, letterlik nog van hier af omtrent 42 dae op aarde, voordat hy na sy vader sou gaan. Waarvoor bid hy? Hy doen voorbring nou vir sy disciples, die 11 wat hier saam met hom is. En hy bid saam met hulle vir hulle. Hy bid vir hulle bewaring, hy bid vir hulle volharding, hy bid vir hulle beskerming en vir hulle geestelike voeding. Hy bid dat hulle sterk sal bly in dit waartoe hulle geroep is. Het hulle nog nie weggestuur om te gaan bedien nie, maar dis wat hy tot dusver doen. Ons los die derde deel dan vir die volgende geleentheid en dan gaan ons vers 20 tot 26 aan. Enige vraag of opmerking?